Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand. Ek hoop julle het elkeen 'n baie baie lekker dag gehad en julle is reg om nou hierdie aand te betree. Kom ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om aan die einde van hierdie dag te kan staan, wel eintlik te sit, en vir elke boetie en sissa te kan aan U opdra. Baie dankie, liewe Here, dat U vir ons geseën het met 'n dag, liewe Here, wat ons kon vat en ons sin maak, waar ons ook vandag kon doen waarvoor ons geroep is om te doen. Vir alles wat ons moes doen, sê ek vir U baie dankie vir die krag en die wysheid waarmee U ons vul. Vader, dankie dat ons ook nou die voorreg het om 'n aand te betree, 'n nag van rus. Mag elke boetie en sissa se slaap soet wees vanaand. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, liewe Here, dat hulle goed sal uitrus en weer verfris en versterk môre sal opstaan vir die nuwe dag. Ek bid vir kalmte in elkeen se hart en ek bid ook, liewe Here, vir rustigheid in elkeen se gemoed. Vader, mag hulle aan die slaap raak sonder dat enige iets wat nie van U af is nie, hulle weerhou om aan die slaap te raak. Asseblief, Here, ek bid dat elke een alles wat hulle pla sal voor U neerlê sodat U vir hulle kan vul met rus. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie nag en hou asseblief vir elke een veilig deur hierdie onbekende nag in Jesus naam. Vader, soos ek Dinsdag aand vir elke moeder gebid het, wil ek graag vanaand vir elke vader bid. Liewe Here, ek wil dankie sê. Dankie vir paas, liewe Here, wat hulle vingers stompies werk om vir hulle gesinne te kan sorg. Dankie, liewe Here, vir paas wat soveel opofferings maak dat hulle kinders die beste geleenthede en geleerdheid kan kry. Dankie, liewe Here, vir goddelike mans, liewe Here, wat op die woord van Jesus staan. Liewe Here, wat sterk staan in die naam van Jesus om te kan die man wees wat U hulle geroep het om voor te wees. Liewe Here, mans wat hulle vrouens met die grootste respek hanteer. Dankie vir hierdie mans. Vader, mag hulle net in oorvloed geseën word, maar dan mag daar nog meer wees. Asseblief, liewe Here. En ek bid, Vader, waar daar vanaand paas is, liewe Here, wat afwesig is, bid ek dat hulle 'n aanraking sal vind en sal besef wat sou onreg doen hulle aan hulle kinders en aan hulle wederhelfte. Ek bid, liewe Here, waar daar paas is wat U nie ken nie, bid ek dat hulle 'n aanraking sal vind deur Jesus Christus. Liewe Here, om so die man en die pa te wees wat U hulle geroep het om voor te wees. Asseblief, liewe Vader, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen.